Goeiedag. In hierdie video gaan ons werk met kilometers na meters toe of meters na kilometers toe. Ons gaan herleidings tussen meters en kilometers doen. Ons gaan hierdie sommetjies doen. Ons moet weet dat 1 kilometer is 1000 meter en 1000 meter is 1 kilometer. Wanneer ek herleidings doen, vra ek altyd hierdie twee vrae. Watter een is die grootte en watter een is die kleintjie? Die tweede vraag, hoeveel kleintjies maak een grootte? Die eerste vraag was, die antwoord op hom is, kilometer is die grootte en meter is die kleintjie. En dan, hoeveel kleintjies maak 'n grootte? 1000 meter maak 'n kilometer. Ons weet dus nou dat 1000 meter maak 'n kilometer. Hulle sê vir ons, ons het 9 kilometer. Hoeveel meter sal dit wees? 1 kilometer is 1000 meter. So hierso is 1, nog 1, nog 1, nog 1, nog 1 kilometer in. So dit sal dan 9000 meter wees. Moenie skrik vir die volgende een nie. Hou jou kop net oop. Ons het 2 kilometer en 46 meter. Hierdie 2 kilometer gee dan vir my 2000 meter met nog 46 meter by. So as ons dit nou bymekaar gooi, kry ons 2046 meter. Moenie skrik nie, voel dit aan. Hier is nog so enetjie, jy het 7 kilometer en dan nog 213 meter. Die 7 kilometer sal dan vir my 7000 meter gee, en die 213 moet ons nou daarby kom. Dit gee vir ons 7213 meter. Kry ons uit 7 kilometer en 213 meter uit. Nou gaan ons andersom. Hierso sê hulle vir ons, ons het 3467 meter. Elke 1000 meter sal vir my dus 'n kilometer gee. Ek het 'n paar duisend hier. So, daai 3000 meter, ek het vir ons oorgeskryf, en dan nog 467 meter. So, die 3000 kan ek dan 3 kilometer mee maak, met 467 meter. Die volgende een sê hulle 6500 meter. Vir elke 1000 meter het ek 'n kilometer. Hier is 6000. Ek breek hom dan net op en sê ek het 6000 meter en nog 500 meter. En daai 6000 gee dan vir my 6 kilometer en die 500 is die helfte van 1000, is 'n halwe kilometer. Dit is my finale antwoord, 6,5 kilometer. Die laaste enetjie, ek het 8250 meter. Ek het 1000 meter nodig om 'n kilometer te maak. Ek het hier 8000. Die 8000 meter sal vir my 8 kilometer gee en die 250 meter sal vir my 'n kwart kilometer gee. En my finale antwoord, 8,25 kilometer. Teken gerus in op die kanaal en dui aan of jy van die video gehou het al dan nie. Indien jy enige wiskundige probleem op skoolvlak het, kan jy vir ons aanstuur met 'n WhatsApp foto na hierdie nommer toe. Dan sal ons vir jou die probleem oplos en vir jou 'n antwoordjie terugstuur of 'n videoetjie maak en verniet plaas op hierdie kanaal. Geniet die wiskunde.